is op pad om my ouers te gaan haal. My pa het vandag cataract removal surgery op sy regteroog. 2 weke terug het hulle die ander een gedoen en prys die Here, dit was 'n groot sukses. Maar julle, soos wat ek hier ry om by hulle uit te kom, ry ek deur hierdie areas waar daar baie veld is. En baie van hierdie stukke het hierdie dooie gras. Okay, hierdie vieslike, depressing geel gras. En in die volgende oomblik begin ek ry en ek sien al hierdie kosmosse. Al hierdie pragtige blomme wat oral oppop tussen hierdie dooie gras. En die Heilige Gees sê vir my, Brenda, maak nie saak hoe dood, hoe moeilik 'n mens se lewe en omstandighede lyk nie. God is steeds besig om nuwe lewe te bring. Ek het net nou die dag hierdie pad gery en daar was geen blommetjie nie, geen kosmos nie, geen pink. Julle weet mos, hulle kom in pink en wit en partykeer dan kry jy daai donker pink pers ene. Toe ek nou die dag hier gery het, het ek nie een blommetjie gesien nie. Vandag ry ek hier en oral langs die pad sien ek hierdie nuwe lewe, hierdie mooi wat uit dinge kom wat seemingly dead was. So vandag, gaan kyk bietjie na die dinge wat God wil in jou lewe doen. Nie alles in jou lewe is dood nie, al lyk dit so. Dit is nie dood nie. Die Here is besig om te werk. Hy is besig om nuwe lewe in jou lewe in te bring, in elke situasie, in elke trial and tribulation. God is bringing new life. Vat elke situasie vandag na hom toe en hy gaan vir jou uitkoms bring. Maak jou oë oop, sê Here, wys vir my die goeie dinge. Here, wys vir my waar U nuwe lewe bring. Ek hoop dat vandag vir jou 'n geseënde dag is. En as jy sukkel, as dinge vir jou te veel raak, as daar soveel dinge is in jou lewe wat net dood lyk, stuur gerus 'n DM, jy kan my WhatsApp, reik uit en ek sal met liefde saam met jou bid vir jou situasie. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Shalom.